Goeiedag graad 6. Vandag gesels ons oor gebalanseerde dieete. So wat beteken 'n gebalanseerde dieet? Nee, dit is nou nie wanneer die kos oor 'n balanseerbalk moet loop nie. Nou ons kry twee soorte eetgewoontes. Gesonde eetgewoontes en ongesonde eetgewoontes. So wat is die verskil as ons kyk na hierdie goed? Kom ons kyk eers na gesonde eetgewoontes. Wat is 'n dieet? In sommige mense se teorie is 'n dieet dit wat ek sien, dieet ek. In hierdie geval is dit so klein bietjie meer beskrywend. Die verskeidenheid voedsel wat 'n mens gewoonlik van dag tot dag eet. Met ander woorde, dit is jou kos wat jy elke dag eet. 'n Gebalanseerde dieet is weer 'n nuwe woord. So kom ons kyk, wat is dit? Dit bevat genoeg voedsel uit al 4 voedselgroepe, as ook water en vesel. Vesel, ook ruwvesel genoem, die harde plantvoedsel materiaal wat help met jou spysverteringsstelsel. Baie voedsel bevat water. Vars groente en vrugte is weer voorbeelde van voedsel wat baie vesel bevat. So wat is die vesel? Of hoe lyk die vesel wat ons in ons voedsel kry? Die maklikste om vir jou te verduidelik is, dink aan 'n lemoen. Wanneer ons 'n lemoen oop sny en ons kyk binne in die skywe, gaan jy sien daar's mos daai klomp klein selletjies wat die sappies in het. Nou as ons die sappie uitdruk of uitsuig, daai velletjie wat dan oorbly, dit is die vesel. En daai gedeelte, dis wat goed is vir jou spysverteringsstelsel. Vesel is die gedeelte van plantvoedsel wat jou liggaam nie kan verteer nie. Dit help met jou spysverteringskanaal soos wat ons nou al genoem het. Dit voorkom hartlywigheid, 'n probleem wat jy nie graag sou wou optel nie. Grane of graankossoorte is ook ryk aan vesel. Byvoorbeeld havermout en volkoring. Wat is ongesonde kos? Hierdie is weer 'n heel ander speletjie. Dis hoë energievoedsel met 'n lae voedingswaarde. Dit bevat baie suikers, vette en sout. Dit bevat ook min proteïene en 'n hoë inhoud van voedselbymiddels. Dit gee energie, maar voed nie jou liggaam nie. En voorbeelde hiervan is lekkers, koekies, roomys, gaskoeldranke. 'n Volgende een wat ongezond is, maar ons uit 'n ander naam, is kitskos. Kitskos is ook ongesonde kos wat jy nie graag eintlik wil eet nie. Hoekom nie? Wat is kitskos? Vinnige, voorbereide en geprosesseerde voedsel soos wegneemetes. Hierdie is voedsel wat vinnig in gebraai word in byvoorbeeld iets soos olie en wegneemetes wat vinnig oor die toonbank gekry kan word. Hierdie voedsel is natuurlik ook hoogs verwerkte voedsel. Dit is byvoorbeeld soos skyfies. Jy nie weet wat skyfies is nie, slapchips. Pastye, hamburgers, worsbroodjies, pizzas. Al hierdie is so voorbeelde van kitskos. In ons volgende video gaan ons kyk na verkeersligdieet.